Lots more to come indeed. Can you believe it? The weekend is here. This week is gone and out. But listen, we're talking about local films right now. Today, we are lucky enough to have two of the cast members as well as the author of Dis Goeie Kos, Scott, in studio with us. Now, this highly anticipated film based on a book by Marita van der Vijver tells the story of a woman who sets on a journey of healing and revenge and stars Dion Lotz and Elsie B. Zietzman. Goeiemorgen, jullie. Kijk hoe gezellig lijkt ons op die bank vanochtend. Zo lekker vroeg hier in de Kaap. Ik kan soms zien, jullie het een baie lekker proces gehad om samen te werken. Nee, dat was een baie lekker project om aan te werken. Absoluut. Luister, super, als we gaan gesels over die film, maar ik kan niet wachten om een beetje meer uit te vinden. Hier is een quick sneak peek. Op love at first sight. Nieuwjaarsvoornemens. Of een meer. Eet gezonder. Ik is Arie die eienaar. Hierdie is my skoon, vriendelike en gelopende vriendin. Tante, onze date. Dis Goeie Kos, Scott. Yes, dit lyk baie nice. Dit lyk of het so 'n bietjie mense gaan dat lag, weet jy, vasgenaal aan die skerm. Maar Rita, kom ons begin by jou. Ek weet jy het hard gewerk aan hierdie boek, jy weet jy het baie ure spandeer om die blaaie te vul. Dit is 'n baie goeie storie, maar hoe voel dit nou om uiteindelik te sien dat hierdie storie letterlik lewe kry? Wel, toe moes ons nou weer baie ure spandeer om die blaaie te ontvul. Ja. En om die mense om minder woorde te kry. Dit was die grootste ding vir my. Om minder woorde te kry. Jy weet, om het visueel te wys. Yes. Maar ek het oorgegee, want ek het vertroue in die span gehad. Yes. En oorgegee aan die regisseur Etienne Fourie, is 'n jong wonderkind. Ek dink mense gaan baie van hom hoor. En ons ken mekaar al jare. Jy weet, van verskillende. So, dit is so half dit gevoel. En ek ken van Anna Maart. Yes. Dit was soos instap in 'n, ek weet nie, in 'n reunion. Ja. Dit was so familie by mekaar. So dit het net gewerk. Ek bedoel omdat jy so lekker gemaklik is met mekaar. Kom ons gaan sels 'n bietjie oor die film. Dis Goeie Kos. Scott, Dion, jou karakter, jy speel so 'n bietjie van 'n redelike stoute kant. Ja, hashtag Bernard jou bliksem. So, jy weet, die mense het gisterand dat ons die première gehad en die mense het regtig waar teen my uitgevaar. Hulle het vir haar gecheer en gejuig. So dis nice om te sien. Dit is vir my is dit nie net 'n rom-com nie, dis meer 'n dramedy, maar die mense het gelag soos jy sê en gehuil. En yes. Bernard is maar die stoute ou en is 'n storie wat elke dag plaasvind. Dis maar hy is minder stout as gewoonlik. So iemand gesê gewoonlik vermoor jy mense in jou movies. Hier breek jy net die vrou se hart. Is hierdie karakter naby aan wie jy regtig is nie? Nee, glad nie. Okay, ek vra. Maar ek meen jy lyk so effe stout vir oggend, maar ek weet jy dalk tog 'n bietjie karakter. Ek het maar die snor moes afskeer dat mense my nie herken nie. Hoe is dit? Is dit? Jy meen hulle jaag jou uit? Maar dis 'n wonderlike produksie. Ja nee, wel dit lyk fantasties en ek meen ek is so trots op ons plaaslike films in die rigting waarna ons beweeg op die oomblik. Elsie, kom ons gesels oor jou karakter. Jy speel ook 'n redelike interessante rol. Ja, Manet, my favorite. Ja. weet jy, toe Marita die boek uitgebring het, nog voordat ek die boek gelees het, het ek al vir haar gevra of ek 'n eenvrou vertoning van die boek kan maak. En haar onmiddellike reaksie was: "Maar jy kan nie Clara speel nie, jy's Manet." Okay. En ek het toe op die verhoog het ek Clara gespeel, maar Manet, ek wil eintlik Manet wees. Jy wil eintlik Manet wees. Dis presies hoe dit is. Alraai, wat iemand gisterand gesê het, jy weet, dit is die tipe vriendin wat jy wil hê, in die lewe. En sy het dit pragtig vertolk. Ja, sy doen alles wat Clara bietjie bang voor is. Ja, sy gaan sy vloek en sy doen net wat sy wil. Sy gaan uit en stuur en help vir Clara basies terug op haar pad van genesing. Alright, wel weer eens baie dankie dat jy saam met ons kuier het. Hierdie film is natuurlik 'n Afrikaanse film, maar daar is ook Engelse subtitels. Yep. Dit begin vandag. En hy begin vandag. So mense moet hierdie naweek gaan kyk. Daar sê, absolutely proud of our South African film industry and our South African actors. Some top quality actors right here on our couch this morning. Go check it out. Dis Goeie Kos, Scott. It sounds like an absolutely incredible movie. Don't miss it out. It starts off today, like Dion said.